Ons allemaal het al van golf gehoor, dit op die TV gekyk of gesien hoe iemand 'n klein wit balletjie met 'n stok slaan. Baie van ons speel golf, sommiges meer gereeld as ander, maar ons allemaal moet erken, dit is nie die maklikste sport om jou tyd mee te verdryf nie. Baie min mense het al golf bemeester. Welkom by vandag se episode van Reis en Refleksie, waar ek bevoorreg is om hier in die weste van Londen by Wentworth te wees, waar die BMW ope afspeel en gespeel word. Een van die dinge wat met elke golfer se kop smokkel, is hoe hierdie klein wit gedimpelde balletjie mens se dag so kan ruïneer. Hoe moeilik dit is om hierdie balletjie te beheer en te stuur na waar jy dit wil. En dit het vandag weer getuig, selfs met die professionele golfers wat hier gespeel het. Die 71ste Masters toernooi was gewen deur Zach Johnson. En sy sielkundige of sportsielkundige wat hom gehelp het om voor te berei, was Dr. Morris Pickens. En Dr. Morris Pickens het 'n interessante insig wat ek graag met jou wil deel vandag. Hoe mens golf en die lewe kan benader. All great players utilize a consistent thinking process. Even average golfers and weekend golfers use such a thinking process when they are playing at their best. Wat Pickens hiermee bedoel, is dat 'n golfloopbaan nie bepaal word deur een toernooi nie, en dat 'n toernooi nie bepaal word deur een goeie of slegte ronde nie, maar dat elke hou belangrik is. En daarom sê hy, elke hou moet benader word met die vier R's van golf. Die eerste is om te refocus. Voor elke hou moet jy herfokus oor hoe jy hierdie hou gaan speel, jou omgewing in ag neem en seker maak dat jy dit wat jy wil uitvoer voor jou visualiseer. Die tweede R is routine. Die routine waardeur jy en ek moet gaan voordat ons die bal speel. Daardie denkwyse om my kop stil te hou en op die regte plek te hê, my skouers, my hande en my bene, die balans wat ek moet hê om my swing dan ook reg te hê sodat die bal in die regte rigting sal trek. Die derde is react. Hoe ek en jy reageer wanneer ons dan oor die bal gaan slaan, die uitvoering van die hou, dat ons die refocus en die routine so sal toepas dat dit die nodige en die gewenste resultaat sal hê. En die vierde R is relax. Wanneer ons 'n goeie hou geslaan het of 'n slegte hou geslaan het, dat ons vir 'n oomblik sal afskakel, sal relax en seker sal maak dat ons vars en nuut by die volgende hou uitkom, want die volgende hou is net so belangrik. Wanneer hierdie vier R's toegepas word in 'n spel soos golf, dan lei dit tot die vyfde R, wat results is. Die resultate van dit wat ek en jy deurgaan om elke hou te speel. Ek dink Paulus sluit vir ons aan hierby. Alhoewel golf nie 'n sport was wat ons van in die Bybel lees nie, sê Filippense 3 vir ons die volgende. Ek sê nie dat ek dit alles al het nie, ek verbeel my nie dat ek dit alles al bereik het nie, maar Christus het my syne gemaak. Daarom maak ek my los van dit wat agter is en strek my uit om die hemelse prys te behaal waartoe God my geroep het. As gelowiges kan ek en jy elke dag die vier R's wat van toepassing is op die spel van golf ook in ons lewens toepas. Soos Paulus sê, ons moet agterlaat wat in die verlede is en ons uitstrek na wat voor is, na die hemelse waartoe God ons roep. Ons moet elke dag refocus. Die dag begin deur te dink wat moet gebeur en hoe dit moet gebeur tot eer en verheerliking van God. Dan moet ons dag begin met die routine en ons moet ons dag deurgaan met die gesonde gelowige routines wat ons geleer is. Stilte tyd, gebed en ook die tye wanneer ek en jy saam met ons geliefdes spandeer, sodat ons die energie en die fokus het om tot die volgende stap te gaan. Die react stap waarin ons optree. Dit alles wat ons doen en elke optrede waarin ons deurgaan sal getuig van God in ons lewens, van dit waartoe hy jou en my roep en dit wat hy vir ons gedoen het. En wanneer ons dit alles gedoen het aan die einde van die dag, kan ons relax. Dan kan ons rustig wees en weet dat ons binne God se wil en riglyne geleef het en dat ons sy naam groot gemaak het. Hierdie vier R's sal lei tot jou en my lewe se bevrediging, tot die resultaat daarvan dat ons weet ons leef soos kinders van die lewende God. So ek wil jou vandag uitnooi.
as jy 'n goeie ronde gister geleef en gespeel het, bou daarop voort, maar begin vandag weer nuut. As jy 'n swak ronde gespeel het, laat dit in die verlede. As gister nie goed was nie, laat dit by gister en begin vandag op nuut in die naam van die Here. Mag jy werklik waar die resultaat van God se goedheid in jou lewe sien en jy leef soos wat nodig is. Dankie Here vir u liefde en genade en seën. Dankie dat ek kan weet dat my foute in die verlede bly in die naam van Jesus Christus. Dankie Here dat ons kan weet dat u ons elke dag 'n nuwe kans gee. Help my om vandag en elke dag te weet hoe om te leef, te herfokus, deur die rotine saam met u te gaan om nader aan u te kom, Here, en tot eer en verheerliking van u naam besluite te neem, op te tree en u naam groot te maak in alles wat ons doen. Ons bid dit in Jesus ons Here se naam alleen. Amen.